Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na Saam met Christus in die Smeltkruis en ons is by les 5, Uitersa Hütte. En ons studie vir vandag, Vrydag 29 Julie, kyk ons na vraag vir bespreking. Hierdie week se vers vind ons in Jesaja 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Maar dit was die Here se wil om hom te vermorsel en traag lei. Al het die Here sy lewe 'n skiltoffer gemaak, sal hy 'n groot nageslag kry en nog lank lewe. Die Here se plan sal as volg van hom ontvou. Jesaja 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Ek lees weer. Maar dit was die Here se wil om hom te vermorsel en te laat lê. Al het die Here sy lewe 'n skiltoffer gemaak, sal hy 'n groot nageslag kry en nog lank lewe. Die Here se plan sal as volg van hom ontvou. Jesaja 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie dat ons hierdie week se les kon bestudeer en ons kon kyk, Here, die uitersse hitte wat ons deurgaan. Dankie Hemelse Here dat ons kon sien dat U hand is altyd oor ons en met ons. Seën ons ook waar ons nou hierdie les gaan afsluit met Vrydag se gedeelte. Spreek asseblief tot ons harte, Here en laat ons ons hoop in U altyd verbly in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, baie welkom by vandag se bespreking vir ons les. Ons is by Vrydag vir 29 Julie, maar soos ouer gewoonte, gaan ons net weer deur die week se les. Gaan. Ons het gekyk na uh, die uiterse hitte en ons geheeteeks was in Jesaja 53 vers 10 en die les met 'n oog op slag waarna ons gekyk het, is God wil hê dat ons hom moet leer ken en moet lief hê. Tog is die blootstelling van gelowiges aan vier dope 'n groot waagstuk. Want wat as ons sy bedoeling verkeerd interpreteer? Wat dink jy, hoe groot kans sal God waag dat ons sy motiewe verkeerd verstaan in 'n poging om die beeld van sy seun in ons te herskep? Nou Sondag het ons gekyk na Abraham in die smeltkroes en ons het gekyk na waar Abraham gevra is om sy eie seun te offer en ons het gesien dat hoe hy daartoe gekom het en gehoorsaam gebly het. Die heim tot Abraham se geestelike oorlewing en tot sy vermoë om beproewings as 'n leerskool te gebruik is dat hy God se stem geken het en ons word ook geroep om God se stem te leer ken sodat ons kan weet wanneer dit hy is wat met ons praat. Maandag het ons gekyk na weerbarstige Israel en ons het gekyk na die profeet Hosea waar sy vrou Gomer hom in sy huis verlaat het en swanger geraak het met ander mans en God het vir die volk gesê dis presies wat jy met my gedoen het en ons het gesien dat ons baie keer deur ons eie toedoen God se hand dwing om ons deur 'n vuurproses te vat maar nietemin is die Here altyd aktief besig om ons deur sy liefdesverbond met die mens te vernuwe Dinsdag het ons gekyk na oorlewing deur aanbidding en ons het gekyk na die verhaal van Job en ons het gesien dat Uh Satan is nie die een wat Job as kandidaat vir nader ondersoek uitgesonder het nie, nee, dit is God met die wete wat daar sou gebeur. Ehm um, uh as hy as hy Job onder Satan se aandag gaan bring. So die vraag wat gevra is, hoe kan God regverdig en heilig wees as hy doelbewus toelaat dat Satan hierdie lyding oor Job bring? Maar ons het gesien Job hanteer sy katastrofiese omstandighede deur in God se teenwoordigheid te bly en deur aan te hou om hom te aanbid. Ons sien Job herbevestig sy geloof in die regverdigheid van God waar hy sê geloofdsy die naam van die Here in Job 1 vers 21. Wat 'n voorbeeld aan ons. Woensdag het ons gekyk na oorlewing deur hoop en ons het gekyk na Paulus en alles wat Paulus deurgegaan het en hy sê dat ons gaan hierdie dinge deur sodat ons die wat aan alreine verdrukking is kan troos deur die vertroosting waarmee ons self deur God getroos word. So ons het gesien dat ons moet ons oop op God gerig hou dat die gelowiges voortdurend vir mekaar voorbidding moet doen. Ons moet aanhou om vir mekaar te bid. Donderdag 28 Julie het ons gekyk na deur uiterse hittevlamme en Ons sukkel baie keer om te verstaan hoekom ons deur hierdie vierproewe moet gaan, maar eendag sal ons verstaan soos ons in 1 Korintiërs 13 vers 12 gelees het, want nou sien ons deur 'n die speel en 'n raaisel, maar eendag van aangesig tot aangesig, nou ken ek teen dele, maar eendag sal ek teenvolle ken, net soos ek teenvolle geken is. En ons het ook gesien dat God se sorg te midde van alle swaar kry onveranderd bly en dat hy deur gaan stederlik is. Hy sal ons nooit in die steek laat nie, wat jou en my ook al te beurt mag val. En dit bring ons dan by Vrydag 29 Julie. En vir Vrydag het ons vier vrae en die eerste vraag lees ons volg. Laat iemand die volgende in klastyd deel. Hoe sy of haar geloof getoets is en ek wil u graag uitdaag dat u asbief die volgende hier in die kommentaar gedeelte sal deel dat ons deur mekaar se getuienis versterk kan word. Sodat's vra, hoe sy of hy geloof se geloof getoets is al was dit nie heeltemal so intens soos die wat Abraham die heer gemaak het nie, maar nietemin 'n ervaring wat vir die persone moeilike toets was. Wat kan jy uit daardie persoon se beproeving of loutering leer, ongeag of hy of sy met vleiende vaandels daardeur is aldanig. Deel asseblief Ek het hyenas daal met ons en ek wonder of moet ek so klein getyennes jy vir u lewer. Ek gaan nie 'n besonder here ingaan nie, maar ehm um, ek het iets aan my skoonouers gedoen voor hulle my skoonouers was. En ek het nie besef wat dit is wat ek regtig aan hulle gedoen het nie. En toe het ek later jare deur dieselfde gegaan. En ek kan vir die Here sê dankie daarvoor want nou weet ek, nou kon ek na my skoonouers toe teruggegaan en gesê het, ek is jammer oor wat hy gedoen het nou besef ek. Nou kan ek tot inkeer kom en besef waar dit is wat ek aan julle gedoen het. Ek gaan nie in besonderhede ingaan nie, maar deel asseblief ook u 'n getuienis met ons asseblief. Die tweede vraag sê hierso: Bekyk die laaste 24 ure van Christus se lewe op aarde voor sy kruisiging. Met watter intense hitte het Jesus te kampte gehad? Natuurlik Jesus hierdie sonde van die wêreld op homself geneem. Hy het geweet dat hy geskei gaan wees van die Vader. Die volgende vraag, hoe het hy dit reg gekry om daardie dinge te verduur? Natuurlik weet ons die Bybel praat die heeltyd van hoe Christus alleen tyd saam met sy Vader spandeer het. Die volgende vraag, wat kan 'n mens uit Jesus se lydings wegleer? Watter beginsels kan jy op jou eie lewe toepas wanneer jy self deur vuur doop en smeltkruis moet gaan? Want well, dit wat ek uit Jesus se lewens wegleer, is die tyd wat hy saam met sy Vader spandeer het en dit is waar ek gaan deur trek. As ek tyd saam met die Here spandeer. En hierdie wat wat beginne sê, kyk die laaste 24 ure van Christus se lewe op aarde. Dis iets wat ons gedeel moet doen. Daar's vier evangelies wat daaroor gesels en ons kan elke dag tyd spandeer rondom die geboorte, rondom die kruis. Want ons lees in 1 Korintiërs 10 vers 13 dat die Here is getrou hy sê geen versoeking het julle aangegryp behalwe 'n menslikheid maar God is getrou wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee sodat julle dit kan verdra ons sal, sal altyd 'n uitkoms hê waar die Here vir ons uitkoms gee en ons groot uitkoms is om tyd saam met die Here te spandeer want daardeur gaan ons krag kry waar baie keer staan daai deure oop vir ons om tyd saam met die Here te spandeer en ons gebruik nie daai deur nie want die Here gee al reeds vir ons wat ons nodig het vir die dag wat voorlê vir dit wat voor ons uh, die strykelblokke wat voor ons gaan lê en as ons nie gebruik gemaak daarvan nie kan ons dit misloop en ons kan hartval wat nie die Here se wil is nie Die derde vraag In die weekse les het ons gesien hoe dit 'n mens deur jou eie leiding ander persone wat lay tot diens kan wees. Dit lyk inderdaad na 'n geweldige sienswyse, die nie te min kan hierdie sienswyse ook probleme veroorsaak, hoe so? Wel, ek het 'n teorie eh, rondom dit. Ja, wanneer die Here 'n mens deur 'n vuurproef vat, is dit dan die Here se wil moontlik of dat ek op een of ander basis een of ander plek in my lewe geestelik moet groei? maar al 'n sonde ek bewus moet van word maar wanneer ek ly as gevolg van wat ek self gedoen het my eie sonde ek het al gehoor wat mense sê byvoorbeeld ja ehm um, die seun moes dwelms gebruik het dit was god se wil sodat hy eendag iemand kan help wat 'n uh, 'n uh, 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 ook sukkel met dwelms dis glad nie waar nie want dan is daar 'n verskoning vir sonde hoe kan god dan Die mees skuldighou is dit God se wil was dit ek dwelms gebruik. Dit is glad nie hoe dit werk dit nie. Dis nie waarvan dit praat nie. Die Bybel sê baie duidelik vir ons in ehm um, 2 Korintiërs 6 vers 14 en vers 15 moenie in dieselfde juk trek saam er met die ongelowiges nie. Want watter deelgenootskap hierdie geregtigheid met die ongeregtigheid? Watter gemeenskap in die lig met die duisternis? En watter ooreenstemming met Christus met Belial? of watter aandeel het die gelowige met die ongelowige. So God gaan nie sonde gebruik jou in sonde oor uh, uh, laat val. Doelbewus om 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 jou iets te leer. Nie. Die Here sê nee, moenie val nie. Luister eerder na my woord, wees gehoorsaam, moenie die wet breek nie. Um, ons lees ook in 1 Petrus 3:17 wat sê dit is beter as die wil van God dit eis. Dis nou lyding vers 16 praat hy van as 'n mens ly. Hy sê want dit is beter as die wil van God dit eis dat jy ly, wanneer jy goed doen as wanneer jy kwaad doen. So dis nie goed as ons ly omdat ons kwaad gedoen het nie. Dit is nie God se so wil nie. En dan die vierde vraag. In die boegenoemde aanhaling sê Suster White onder andere: Kom ons vertrou op hom beide in die nagdonkerte en die daglig. Dit is egter makliker gesê as gedoen. Hoe kan ons egter mekaar help om die soort geloof te ontwikkel? En dan het die vertaler hierdie bygesit wat nie in die Engels is nie, wat ek 'n groot probleem mee het. Dit sê sodat 'n mens net mooi kan doen wat E.G. White hier vra. En dit plaas 'n baie verkeerde siening van hoe ons die geskrifte van E.G. White sien. Ons doen nie net mooi presies dit wat sy vir ons sê om te doen nie. Ons doen wat die Bybel vir ons sê. So hierdie is vir my baie gevaarlike iets wat die vertaler hier bygesit het sodat 'n mens net mooi kan doen wat Jehovah dit hier vra. Ehm um, dit plaas 'n verkeerde beeld oor ons siening omtrent haar geskrifte. So ek het hom doodgetrek. So ek wil vra dat julle asseblief van die klassies dit net sal noem dat as daar nuwe mense is, dat hulle nie moet dink dat dit die geval is nie ons volg die Bybel. Ehm um, e g wat is die klein lig wat ons wys na die groot lig toe. Ehm um, miskien is ek ehm um, 'n bietjie kleingevoelig, ek weet nie maar geselfs met my wat u daarvan dink. Maar kom ons kom terug na die vraag wat hier gevra word. So dit sê in hierdie aanhaling was hy sê kom ons vertrou op hom beide in die nagdonkerte en die daglig. Dis egter egter makliker gesê as gedaan. Hoe kan ons egter mekaar help om die soort geloof te ontwikkel? Waarom is dit so belangrik om te midde van teëspoed op die Here te vertrou? Nou, die antwoorde is in hierdie aanhalings. En Joshua se twee aanhalings, die een is uit Patriargam Profete bladsy 129 en 130 en die ander aanhaling is uit Testimonies for the Church volume 5 bladsy 316. En ek wil graag albei vir u lees. So die eerste ene Patriargam en Profete bladsy 129 130, lees soos volg: Die Here het nog altyd sy kinders in die vuurdoop van beproewing getoets. Dit is in die hitte van die smeltkroes dat die vuil metaalskuim afgedryf word en 'n edelkarakter so suiwer goud te voorskyn gebring word. Jesus hou sy oog op die louteringsproses. Hy weet wat nodig benodig word om die edelmetaal te louter sodat dit die glans van sy liefde kan weerkaats dit is deur intense beproewings dat god sy kinders op die regte paadjie bring en hou hy bespeer by party die nodige potensiaal as werkers vir christus en stel die sulkes doelbewus aan beproewings bloot in sy voorsienigheid lei hy hulle langs die weë waar hul karakter getoets word aan daardie gelowiges toon hy hulle swakhede en leer hulle om op hulle op hom staat te maak Op dié manier bereik die Here dan sy plan vir die sulkes. Hulle word opgevoed, opgelei en gedissiplineer. Al die nodige potensiaal wat hulle doelbewus deur God geğin is, word sodoende in hulle verwesenlik. Dis aan Patriargaan Profete bladsy 129 en 130. En dan hierso Testimonies for the Church volume 5 bladsy 316 lees ons As die Here dit so beskik dat ons beproewings moet deurmaak, laat ons dan ons kruis opneem en die leidingsbeker drink, met die wete dat die Vader dit vir ons gee om te drink. Kom ons vertrou op Hom, beide in die nagdonker te eind die dagnag. Glo ons dan nie dat hy alles vir ons besvol sal laat meewerk nie? Hoe kan ons, selfs te midde van die donker nag van beproewings, weier om met dankbare harte Die Here te loof en te prys en hier kom die antwoord op die vraag: sien dat God sy liefde aan die kruishout bewys het. En daar's die antwoord. Hoe kan ons dit regkry om selfs in die donker nag die Here te vertrou? Ons moet ons oë gefestig hou op Christus. Ons moet tyd spandeer rondom die kruisiging. Jesus self het gesê in Johannes 6 vers 40. En ek sluit hiermee af. En dit is die wil van hom wat my gestuur het dat elkeen wat die seun aanskou en in hom glo die ewige lewe mag hê en ek sal hom opwek in die laaste dag. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie week se les waar ons kan sien Here dat ons altyd ons hoop op U kan plaas al is dit donker, al is dit hoe warm. Here, kan ons weet Deur al hierdie voorbeelde wat in die skrif is, deur al die voorbeelde van u verlossing in ons lewens in die verlede. Here dat u ons nog altyd sal dra. Help ons Here asbief om die lesse te leer om die kaf wat moet afbrand. Here dat ons dit sal toelaat dat ons sal laat gaan, dat ons sal los van dit wat skeiding maak tussen ons en u. Totdat Jesus in ons gesien kan word. Faders is elkeen van ons se begeerte en gebed in Jesus se naam. Amen. Daar sê dankie dat jy almal ons ingeskakel word vir hierdie week se les of vir vandag se les. Mag elkeen van julle ryklik geseën word tot volgende keer.